is Iris Blau. Ek bly in Vygiestraat, Nieuwbreit. Dit beteken ons dorp is de Aar. COVID is 'n vreesagtige virus. Lichamelik het ek 'n bietjie gewig verloor, maar ek dank die Here dat ek weer kon opstaan uit die bed uit. Enige visitor wat jou huis betree, sanitize. Al klink dit vir hulle, dis 'n resept, 'n liedjie wat jy oor en oor sing, maar dis net tot voordeel vir ons almal. Kom ons probeer mekaar inspireer om vorentoe te gaan, sodat ons kan beter van die taak afkom.